Veral as dit kom by behuising. Vertel ons bietjie meer. Ja, ons het môre in die Republikeine berig oor daar 'n baseline report uitgekom laasweek. Dis die eerste keer wat hulle oor die behuisingskrisis 'n baseline report doen. Hulle het hom in Swakopmund bekend gestel wat sê dat sedert 2011 was daar 42.8% mense in informele of mense in die stad, ekskuus, en in 2023 het daai syfer gegroei tot 50% van mense in Namibië wat in stedelike gebiede bly. En oor die 200 000 van daai mense bly in informele nedersettings en in plakkershutte. So natuurlik, ons weet daar is 'n behuisingskrisis, veral in Windhoek. Ek kan nie te veel praat oor Swakop en Walvis nie, maar ek weet spesifiek in Windhoek is daar 'n verskriklike behuisingskrisis en ek dink daai nommers is ongelooflik kommerwekkend wanneer jy dink aan die tipe infrastruktuur waarmee daai mense moet saamleef en as jy ook kyk nou wat se persentasie van ons land se mense die jeug is en die feit dat dit kinders is wat in daai omstandighede moet groot word. Kyk, ek is nie 'n ekspert nie en ek weet nie presies wat kan gedoen word om dit te demp nie. Ek weet net dat iets gaan moet gebeur. Ja, uit tog, en ons was in die begin van laas jaar beloof dat daar 5000 huise vir Windhoek teen hierdie tyd hierdie jaar gelewer sou word. Ons weet nou nog nie wat gebeur het met daai syfers nie, maar kom ons kyk na